Wel goeie dag en dankie dat jy ingeskakel het. Ek glo en vertrou dat jy sommer 'n wonderlike dag sal beleef en ek wil jou graag net bietjie bemoedig uit God se woord en in die boek van Psalm 37 vers 4 lees ons dat ons moet onsself verlustig in hom en dan sal hy vir ons gee die begeertes van ons hart. Nou ek weet, ons wil fokus op daai begeertes van ons hart, maar waar begin daai vers? By verlustig jou in hom. So wat beteken dit dan om jouself te verlustig in hom? Eerstens, dis 'n besluit wat jy maak om tyd te spandeer in die Here se teenwoordigheid en daar sal jy dan vind volheid van blydskap. Dit is 'n bewuslike besluit wat jy neem om tyd te spandeer in sy woord en fokus op sy karakter. En dan wanneer ons dit doen, vind ons dat verandering is besig om plaas te vind in ons harte. Ons vind dat ons begeertes begin om te verander. Eindelik lyn dit op met die begeertes van God se hart vir ons. En so kan jy sien hoe hierdie skrif ons uitnooi om te verander vandag. Verlustig jou in hom. So met ander woorde, spandeer tyd saam met hom, spandeer tyd in sy teenwoordigheid, in sy woord, fokus op sy karakter en wanneer jy dit doen, wat gebeur? Jou hart verander, jou begeertes verander, jou begeerte begin om te word, Here, ek wil meer van U hê en minder van myself. Here, ek wil U behaag. Here, ek wil dit doen wat U naam groot maak. Dit is my begeerte. En ek wil vir jou sê, wanneer jy by daai plek kom, is jy by 'n plek van vergenoegdheid. En die woord van die Here sê, Godsaligheid met vergenoegdheid is groot wins. So kom ons sluit ons oë en ons bid saam. Here, ons sê dankie. Dankie Here dat ons begeerte vandag U kan wees, Here. So daarom verlustig ons onsself in U, Here Jesus, want U is die een wat aan ons behoeftes voorsien. Here, vandag is ons behoefte net om saam met U te wees, net om te doen dit wat U van ons verwag, om sensitief te wees vir die leiding van die Heilige Gees. Here, en mag U naam groot gemaak word deur ons aksies. In Jesus naam bid ek dit. Amen. Wel, dankie dat jy ingeskakel het en mag jy 'n wonderlike dag beleef in Jesus naam. Amen.